Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdag aand en dankie dat ek die voorreg het om na hierdie dag saam met elkeen van julle te kan bid en vir julle te kan bid. Ek hoop julle het 'n goeie dag gehad en julle kon alles doen wat julle moes doen. Kom ons bid lekker saam. Vader, ek kom na U toe in die wonderlike naam van Jesus vanaand. Here, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Dankie vir nog 'n dag wat in ons lewens toegevoeg was. Vader, dankie vir alles wat ons kon doen, vir alles wat ons kon uitrig en dankie Here vir al die seëninge en al die voorsiening uit U hand. Liewe Here, ons verdien nie alles nie, maar dis alleenlik uit U groot genade. Ons kan U net loof en prys. En liewe Here, om volgens U wil te leef, dis waarna ons strewe, want U is so goed vir ons, Here. Vader, ek bid vir my boetie en sissa wat die voorreg het om vanaand 'n nagrus te betree. Ek bid dat U asseblief vir elkeen van hulle met 'n soete nagrus sal seën. Mag elke boetie en sissa goeie rus inkry, Here. Ek bid dat hulle goed sal uitrus, dat hulle môre verfris en versterk sal opstaan in Jesus naam. Ek bid vir kalmte oor elke een wanneer hulle slaap vanaand. Ek bid vir rustigheid in hulle harte en in hulle gedagtes. En Vader, dit wat hulle wil keer om te slaap vanaand, bid ek dat dit voor U voete neergelê sal word en U sal in ruil vir hulle rus gee in Jesus naam. Liewe Here, ek bid in Jesus naam dat elke een wat sukkel om te slaap, dat daar so 'n sagtheid oor hulle sal heers, Vader, dat hulle salig aan die slaap sal kan raak, in Jesus naam. En Here, vir die wat werk vanaand, sê ek vir U so dankie, vir wat hulle opoffer om te kan werk, vir hulle bereidwilligheid om te werk, Here. Vader, sodat hulle vir hulle families kan sorg. Liewe Here, ek sê vir U so dankie vir hierdie mense wat 'n voorbeeld is van mense wat hardwerkend is. Ek bid vir 'n seën oor hulle gesondheid, 'n seën oor hulle werk, 'n seën oor hulle finansies, Here, en oor hulle as mens. Ek bid om hulle te versterk, liewe Here, deur hierdie nag en vir hulle insig en wysheid te gee om deur hierdie nag te kan werk. Asseblief, Here, gee vir hulle die nodige krag in hulle liggame in Jesus naam. Vader, sal U asseblief elke een beskerm deur vanaand en veilig hou deur die nag. In die kosbare naam van Jesus Christus is dit my gebed aan U alle eer, lof en heerlikheid. Amen en amen. Julle moet 'n geseënde aand verder hê. Kyk mooi na julleself. Tot môre toe. Totsiens julle. Bye bye.